Welkom by die graad 6 NWT klas van Laerskool Kat 2. Jy sal sien dat hier 'n YouTube link is hieronder, so jy kan daai link volg en dan kan jy ook verder gaan kyk na video's wat op hierdie kanaal is. So, jy kan my volg in jou handboek, dit is daar op bladsy 114 en ons gaan praat oor stroombane. Ok, elektriese stroombane. Eerstens moet ons vir mekaar sê dat elektrisiteit is 'n vorm van energie. So elektriese energie kan omgesit word nou in klankenergie en ligenergie en in bewegingsenergie. So 'n toestel het 'n bron van energie nodig om te kan werk. OK. 'n Elektriese stroombaan is 'n stelsel waarin energie oorgedra word van een plek na die volgende. 'n Stroombaan sal jy ook sien is 'n pad. Is 'n pad waarin elektrisiteit oorgedra word en waarin dit benodig word en weer terug. OK, so byvoorbeeld nou wat ons eintlik hierso sê is dat stroom vanaf die byvoorbeeld die sel sal vloei deur die stroombaan na die liggie toe en weer terug na die sel toe. OK, so dit is wat ons hierna toe verwys. Die pad moet 'n geslote lis vorm. Met ander woorde, dit moet 'n geslote stroom aan. Daar moet nie 'n gaping tussen die drade of die komponente wees nie, want dit maak dan 'n elektriese stroombaan. So as daar enigsins iewers 'n gapingkie in die drade gaan wees van die elektriese stroombaan, gaan daardie stroombaan nie oordentlik kan funksioneer nie. OK, stroom kan klein wees of groot wees, afhangende van wat ons wil hê dat hulle moet vir ons doen. OK, so hier is vir jou twee voorbeelde hieronder van hoe 'n stroombaan lyk. OK, so daar kan ons nou duidelik sien, hier is die bron van energie, hier is die drade, hier is die gloeilampie en so vloei dit dan weer terug na die battery toe. En in hierdie stroombaan sal jy sien dat ons sel het, 'n sel het en dan die gloeilampie, drade, maar ons het ook 'n skakelaar wat die beheer van die elektrisiteit beheer in hierdie stroombaan, die vloeibeheer van elektrisiteit. OK, so kom ons kyk na die volgende skyfie. Komponente van 'n eenvoudige stroombaan. Die verskillende dele waaruit 'n stroombaan bestaan, word die komponente genoem. Nou, julle sal sien dat ons praat hierso aan die bokant van 'n eenvoudige stroombaan. 'n Eenvoudige stroombaan is 'n stroombaan waarin net 'n paar basiese komponente is. OK. So met ander woorde, wat ons van mekaar sê is dat jy ook 'n baie meer komplekse stroombaan kry en dit is die tipe stroombane wat ons dan in rekenaars en in selfone ensovoorts sal kry. Maar ons gaan kyk na 'n eenvoudige stroombaan. So die eerste komponent waarna ons kyk is 'n bron van energie. Dit is baie keer 'n sel of soos ons hierso sien 'n battery. Julle ken hierdie selle wat ons gebruik in ons afstandbeheer en in ons selfone gebruik ons selle. Selle het 'n positiewe kant en 'n negatiewe kant en dit is dan 'n bron van energie waaruit elektrisiteit vloei. Interessante ding van 'n karbattery, elkeen van hierdie gaatjies hier aan die bokant is 'n sel en dit is kom ons dit 'n battery noem, want 'n battery is twee of meer selle wat gekonnekteer is met mekaar. OK. So kom ons kyk na die volgende. Die volgende ding is geleidingsdrade, 'n geleidingsmateriaal. Geleidingsmateriaal word gebruik om die komponente vanaf die bron van energie met mekaar te koppel. OK, so die geleidingsdrade sal al die komponente in 'n elektriese stroom aan konnekteer met mekaar. Hierdie elektriese stroom sal dan altyd deur die koperdrade van die elektrisiteit beweeg en daarom sal julle ook sien dat geleidingsmateriaal of die geleidingsdrade aan die binnekant altyd 'n metaal sal hê, maar aan die buitekant sal dit dan 'n isoleerder hê soos plastiek of rubber of materiaal sodat ons veilig is wanneer ons met elektrisiteit werk. OK. So die volgende ding wat ons nodig het, die derde ding is natuurlik 'n toestel. Toestelle werk in 'n elektriese stroombaan en dit kan nou mensgemaakte items om 'n spesifieke taak te verrig. Afhangende van wat ek wil hê my stroombaan moet vir my kan doen,
dit gaan afhang van die component of die toestellen wat ik gebruik. So as ek wil hê my stroombaan moet vir my lig gee, dan sal ek 'n gloeilamp koppel. As ek wil hê dat my stroombaan vir my geluid moet maak, soos 'n deurklokkie, dan sal ek 'n gonser insit wat 'n geluid maak. En as ek wil hê dat my stroombaan beweging moet voortbring, dan sal ek 'n motor en hierdie elektriese motor, soos wat julle hieronder sal sien, soos byvoorbeeld 'n waaier sal 'n elektriese motor hê om hom te laat werk. En hier kan jy nou sien wasmasjiene, bore en so voort, so het elektriese motors. OK, so dit is toestelle. Dit vat die energie in die stroom aan en dit laat goeders gebeur. OK. 'N stroomaan is 'n onontbreke pad, ok, baie belangrik om te onthou, kom ons laat net al hierdie goeders, stroomaan, wat ons gesê het, dan moet die gapings wees tussen die komponente nie, en dan die laaste ding is dat, wat ons gebruik in 'n stroomaan is skakelaars. Skakelaars beheer die vloei van stroom binnen in 'n stroomaan, ok. So, as jy julle sien, skakelaars word in 'n stroombaan gesit en hier is baie eenvoudige skakelaars. Dit sit die lig aan en af. So wanneer die skakelaar oop is, sal die elektrisiteit nie vloei nie, maar wanneer die skakelaar dan toe is, sal dit dan elektrisiteit stop om verder te vloei. OK. So ek hoop jy het vandag iets geleer van stroombane en hoe hulle werk. So dit is die eenvoudige stroombane. Kom ons herhaal net weer gou die komponente. Die komponente van 'n stroombaan. 'N stroombaan is 'n onontbroke pad waarin die elektrisiteit kan vloei. OK, en die 5 basiese komponente is 'n bron van energie, geleidingsdrade of geleidingsmateriaal, dan is daar 'n toestel wat ons binne in die stroombaan sit en dan laastens is dit die skakelaar waar die vloei van die stroom beheer. OK. Volgende gaan ons kyk na 'n stroombaan diagramme. 'N stroombaan diagram is 'n diagram met standaard simbole vir elektriese komponente. OK, so almal van ons kan goed kan teken, maar nie almal van ons ewe goed nie. En daarom het ons 'n paar goeders in die stelsel ingesit om ons te help om goeders te kan teken. En dit noem ons elektriese simbole. OK. So elektriese simbole word gebruik om goeders aan te dui in 'n elektriese stroombaan. Soos byvoorbeeld hierso. Hierdie is 'n gloeilamp en die elektriese simbool vir 'n gloeilamp sal so lyk. OK. 'N skakelaar sal so lyk in die praktyk, maar die simbool van 'n skakelaar sal so lyk. Baie belangrik, hierdie is 'n toeskakelaar. Dit beteken hy is aan en hy sal elektrisiteit toelaat om te vloei. Die elektriese simbool van 'n sel oor die bron is van energie sal so lyk. 'N sel sal so lyk en dan sal 'n battery wat 2 selle is, 'n battery sal so lyk. OK, so dit is die simbole wat ons gebruik in stroombaan diagramme. Wanneer ons stroombane teken, dan lyk dit in werklikheid lyk die prentjie vir ons so. OK, maar wanneer ons dit gaan teken in 'n stroombaan diagram, sal jy sien dat ons altyd dit in 'n vierkant gaan teken met ons potlood en liniaal. OK, so dis belangrik om dan hierdie simbole duidelik so te gaan teken. OK. Ek hoop jy het vandag iets geleer. Ons gaan eers volstaan hierby.